Dankie dat jy Tree 19 saam gedoen het en ons het nou na baie belangrike onderwerpe gekyk rondom apologetiek, maar ook 'n paar ander belangrike goed. Ek wil afsluit met 1 Petrus 3 vers 15. In julle harte moet daar net 'n heilige eerbied vir Christus wees. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. So kom ons kyk net weer na die vers. Daar moet 'n heilige eerbied in my en jou wees vir Christus Jesus. En dan moet ek en jy gereed wees om 'n antwoord te gee. Ek en jy moet gereed staan vir wanneer mense na ons kyk en hulle sien die hoop, dat ons 'n antwoord gee. Hoe doen ek dit? Ek wil vier basiese goed gee wat ek en jy in ons lewe moet inwerk. Eerstens, ek moet 'n lewendige verhouding met Jesus hê. En jy moet 'n lewendige verhouding met Jesus hê. Sonder 'n lewendige verhouding het ons eintlik niks wat ons kan bied nie. Ek kan nie vir iemand iets gee wat ek self nie het nie. Die tweede belangrike ding is, ek moet die woord ken en verstaan. Ek moet 'n werkbare verstaan hê van die woord van die Here en ek moet lief wees vir die woord. Ek moet my ingrawe in die woord in. Die derde ding wat ek en jy moet hê is, ek en jy moet 'n lewendige getuie hê dat ons Jesus ken. Mense moet na ons kan kyk en kan sê, maar jy ken Jesus. Ek moet kan sien in jou lewe dat jou lewe anders is. En dan laastens, ek en jy moet ook 'n dringendheid hê om mense van Jesus te vertel. So, ons is besig om aan die einde te kom van 21 tree. Ons het nog tree 20 oor wat gaan oor mentorskap en in tree 21 gaan ek jou uitstuur om doelbewus en aktief strategies disippels te maak. Ons het 'n lang pad gestap tot hier en dit is vir my 'n eer en 'n voorreg dat ek hierdie pad saam met jou kan stap. Maar nou gaan ons al die skroewe en al die boute styf vasmaak en sê dis tyd dat ek en jy moet werk. Is jy gereed daarvoor? Ek kry jou by tree 20.